dan gaan ons. Hier is ons. Hier Dan we is are. het weer klein bietjie laat. Kom ons blameer die weer. Yeah, it's the weather. For some other reason, we had technical challenges, but we sorted it out. Facebook, baie dankie Facebook. Toe ons nou vanoggend wil begin stream, toe sê hy vir ons nee maar julle kode, Yes, it's not the right julle code. kode is nie korrek nie. Julle kan nie stream nie. Ja. Nou ja, toe het ons nou hierso het ons toe nou 'n klomp mense moes skakel en so meer. Ja. En ek sien die ouens sê ons internet ontvangs vanoggend is ook baie swak. Is dit ook baie Ja, so? ek het nou boodskapies gekry wat sê die internet vandag lyk glad nie goed nie. Wow. So ek hoop nie dit gaan pla nie. Ons kyk maar. We're Is going to dit have to dalk see iets what met jou te happens. doen? Something Ja, is... is heeltemal reg nie, maar hier by my lyk dit maar hakkerig. Partykeer gaan dit beter. Soos wat Maybe. hy in die gang kom. Maar kom ons kyk vir die mense agter die skerms. Baie dankie. Ons hou die boodskapies dop. So stuur maar vir ons nog boodskappe as jy kan. Ja. Baie duisende dankies. Ons waardeer altyd die ouens wat aan daai kant van die rekenaar sit of rekenaars en dan vir ons sê kom ons kyk wat kan ons doen. Maar as die internet swak is die internet swak. Well, we can see it over here Ja. that our stream is, het sê ons maar 'n bietjie hakkerig. Ja, interessant en dan sê dan is 'n paar ouens wat sê op YouTube is dit gewoonlik beter. Nou Well, miskien we are moet julle looking at probeer. YouTube at the moment as well, and Is we seem dieselfde. to have the exact same Selfde dan. thing. Okay. Dan vra ons om verskoning daarvoor. Ons hoop dit kom dalk so klein bietjie reg of bietjie beter in die volgende paar minute. Okay, so by Zelly Kotze sê sy dit kom goed by haar deur, maar by Abby Smith sê sy audio loop glad, visual hak. Ja. Okay, so ten minste kan julle ons daarmee 'n bietjie hoor vanoggend. Goed. né? Ja. Alright. Heeltemal goed so en dan ons het 'n paar ander vriende hierso wat op Facebook op WhatsApp ook vir my gestuur. Ek sê internet lyk so 'n bietjie sleg, drop frames. So Right. ons het dit al gehad. Maar ons sê maar net dis die koue. Ek dink dis Yes, die belangrikste. but maybe we can drop the frame rate. I just don't know how to do it unless we get our IT specialists. Hulle is on board. daai kant besig. Kom ons Oh, kyk are wat they sê been hulle. Ja, busy already? kyk wat ons kan doen. Okay. Kaffie nou maar goed. Dit is Dinsdagoggend. Yes. Het ons al 'n klompie mense wat Ja, daarso we've got our info streamers on. Ons het vir Andrew Viljoen Mouton op. Hallo Andrew. Nice to have you on the show. Zelly Piet Spies sê môre almal uit 'n nat koue bloem. Piet, net om vir jou te laat weet, we in Namibia currently in certain places here in Windhoek had it -4 this morning. Now, ek is seker jy sal sê -4 is eintlik in daai opsigte niks as die temperature daar in Bloemfontein begin drop nie. Maar ons Namibiërs is mos maar eintlik baie ja, fyngevoelige fyngevoelige mensies. heeltemal nie. Yes. Maar ek bedoel koue is koue. Yes. Maar dit het dan vinnig gekom want verlede week was dit eintlik nog lekker geweest, jy weet. Ja. Maar ek moet sê ek het dalk was ek maar net baie besig vanoggend want dit het vir my gevoel of dit vanoggend bietjie beter is. Nie warmer nie. Bietjie Right. Beter is gisteroggend. I get it. Maar ook in elk geval maak dit nie saak. Goed, julle het ons 'n advertensie wat ons gou moet speel. Yes, we certainly Ons, do. Kom ons kyk gou wat We het ons need daar. to have a look at Namibia Wildlife Protection, the anti-poaching people. En daar's kom ons kyk, hulle gou kan ons hulle vir julle intussen tyd gou speel. My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Right. Of dit is weer terug, ja. Ja. We are back.
So What is that that? is Namibia Wildlife Protection. We're just also having a little bit of a problem here with our data downloads. So it's definitely a data issue, internet connection issue. But we'll give you the dates of the next Namibia Wildlife Protection anti-poaching course in the next couple of moments. Sê gou vir ons praat van Salmon, die kompetisie die naweek. Ja. Is dit nie ook ten bate van hulle Absolutely. projek nie? Yes, so there is a potjie course competition, and we've got somebody here with us. In the next couple of moments, we'll be talking to her, and she'll give us all the details of the Kamp Vrede potjie course competition, which is taking place this weekend. I'm not too sure whether entries are closed at this stage, but we'll be speaking to Sureta in the next couple of moments, and she'll give us all the details. Kom ons kyk gou hierso na. Okay, daar's ons. And there we are. Sit nader. Is jy warm genoeg? Dis heerlik. Weet jy, julle vrouens sal dit nou waardeer. Kyk nou hier onder, sien jy die berg? Bersie. Yes. Dit is my vrou wat gesê het, maar vat die bersie, maar nou hier kom die gedeelte, dit is nou mooi vir julle ou boude. Ons ou boude. Ons ou boude wat koud nou kry. niks So verder sê nie. ons het so maar die Jy weet, dis nie 3 van ons is al 6 boude na omtrent 140 jaar oud. en hallo. Dis Wat nou iemand sê ek het nie. Yes. dis darem 'n wonderlike stuk van 'n mens wat so lank kan. Nee. Veral as jy dink hulle nou fiets gery op of perd gery, al te sulke I goeie. just don't understand why we as humans, why we should have 2 boude each. Hoe kom ons dit? As ons net elkeen een bout gehad het, dan sou die pak slaan nie so seer gewees het. Ek gaan Ek ken dat ek nie boude het. Ons los hierdie gesprek. Vertel ons liewerster van vertel van julle boude die naweek. By Kamp Vrede. Vertel vir ons wat beplan julle die naweek? Ja, okay. Ja, soos julle kan onthou, ek dink ek was omtrent einde April het ek ook iets met Ja. almal gesels. Right. So ons is baie opgewonde. Ons het Saterdag ons uiteindelik ons potjie kos kompetisie. Soos julle weet en maar net weer vir die ouens wat ingeskakel is, dis ten bate van die Black Rhino Protection Fund in Namibia. So ja, ons het lekker belangstelling gehad en ons het heelwat spanne wat ingeskryf het. Yes. So ons is verskriklik opgewonde. Ons gaan potjie kos kompetisie hou wat ons so teen 10:00 die oggend gaan begin. En ja, die ouens gaan dan nou hulle potte reg kry en daar gaan 'n hoofpot beoordeel word en 'n pudding wat die ouens daar moet maak. En ja, dan gaan ons 'n skattejag ook hou. Hey, that's going to be In die loop cool. Van die dag gaan almal so 'n bietjie Kamp Vrede sien. Right. En soos ek laas ook gesê het, jy kan nou ook nie heeldag net vir jou pot sit en staar nie. So kom ons Ja. doen iets nie. Veral in die koue dink ek Jy dit is 'n kan bietjie Right. aan die gang kom en die energievlakke opkry. En ja, dan daarna het ons ook natuurlik van spanne gevra, almal moet 'n item skenk vir die veiling wat ons gaan hou na die kompetisie. Oh, okay, So great. dan ja, gaan ons die ouens lekker opjaag dat ons goeie fondse kan in vir ons Black Rhino Protection Fund. Ja. I find it fantastic. Kamp Vrede with a fantastic initiative to go and assist us in protecting our Namibian rhinos. Ek wil net weet, kyk 'n potjie kos ding kan ons nou lank aangaan. As jy nou Ja. 10:00 begin tot hier 4:00 wanneer jy beoordeel. Ja, Nou- weet jy, ons het nou probeer dit regverdig hou. Ons gesê die ouens moet net rooi vleis gebruik hierdie keer. Ja. Sodat almal darm so oor dieselfde kam geskeer word. So ja, ons gee die ouens genoeg tyd en hulle moet hulle vaardighede bring dat ons kan kyk wie is die ouens wat kan kook. Ek wil net weet as daar van die mans is wat gaar is voordat die potte gaar is.
Is die swembad oop? Die swembad gaan oop wees, so ons kan enigiemand reël om gou af te koel en uit te vars. Ja, vars te raak. Ja, Okay. so nee, alles is daar. So Dis lekker. natuurlik ons het ook vir die ouens wat wil graag oorbly die aand, Yes. soos byvoorbeeld daardie manne. Family weet ek Kaufee. So asseblief meneer ry nie. Ja. Ja, so kontak ons, kry julle besprekings in orde vir verblyf. Daar is nog baie verblyf beskikbaar dat ons dit vir hulle kan organiseer. Goed. Right. Nee, dis goed. So dit is baie maklik. Ouens, julle maak dit seker dat julle kontak. Ek gaan sommer gou weer daardie speel vir die van julle wat sou belangstel maak. Okay. Daar's hy. Dis dit. Maar daar's nog ander goed in terme van jy vat nou jou eie bestanddele vir jou pot. Yes. Vat jy. Maar is daar hout, is daar vuur, is daar braaistanders, is daar 'n bar, is daar snacks vir kinders en sulke goed. Vertel ons. Dit wil jy so, natuurlik verkies ons dit as die spanne as jy nog nie ingeskryf het nie, asseblief doen so gou as moontlik. Dat ons net seker maak ons goedjies is alles georganiseer, dat almal 'n plek het om te staan, bring jou gazebo, bring jou tafel. So dit geld ook vir die spanne wat reeds ingeskryf het, eie potte, eie kookgerei, die hele storie. So ja, julle slaan elkeen jou eie kampie op vir die dag. Ja, ons verskaf wel die braai stand, die pot stand, alles is daarso en ons verskaf 1 sak hout. So as jy voel jy gaan meer nodig hê, bring maar saam, maar ons verkoop ook hout, so dan kan jy maar daar koop ook. Daar is 'n heerlike kontantkroeg. Ooh, Actually 2. great. So daar Even oor better. genoeg spasie. Ja, en ons wil graag ons motiveer die mense, ons ondersteun graag die kroeg dan van Kamp Vrede ook. Die ouens moet maar die koelboksies eers los by hulle kamp of by die huise. So kom ons ondersteun ons daar. En dan die kos ook natuurlik. Daar is kosies beskikbaar deur die loop van die dag vir enigiemand. Kinders is welkom, dagbesoekers is welkom. Kom loer net in, jy hoef nie deel te wees nie, maar kom raak nie deel van die opwinding. And it's actually not that far. Nee, It's basically what it's like 90 k's out of Windhoek. You basically travel down out to the international airport, and then just before that, you on the right-hand side you get the Dodabus Road, and then it's a couple of kilometers down the road. It's about 10 kilometers in front of Dodabus. On the left-hand side, there's a big sign. You can't miss it. Ja. Wat is die toegangsfooie vir dagbesoekers of mense wat Kamp Vrede wil Nee, op hierdie besoek? stadium het ons geen fooie wat ons gaan vereis van ons dagbesoekers nie. Soos ek sê, ons wil net graag die mense motiveer om saam te kom kuier en dan nou ons kroeg te ondersteun en ons kombuis te ondersteun. En dit is dan, wil ek amper sê, jou ingangsfooie is wees net deel van ons dag en kom, jy weet, kom ondersteun die cause. Aha. Yes, of course. Ja. Die hele saak. Maar sterkte vir julle. Baie Hoop julle het 'n dankie. baie lekker dag en ons sal seker I will be there. I will be there. Ja. You'll be there too. Wel, Maybe. ek het Kaufee sal oor praat. Hy het vir gesê ek moet kom. En toe sê hy maar ek hoef nie te kom nie. Okay, maar miskien So miskien gaan ek kom. That's a good thing. Dalk gaan ek nog my eie pot inskryf. Dit klink 'n goeie idee, nou Ons toe. noem dit 'n verrassingspot. Al die besonderhede is op Facebook. As daar nog iemand is wat belangstel, gaan kyk op ons Facebook. And the entry forms are also on Alles is Facebook, so you'll be able to just download the entry form and Daarso, Kamp send it Vrede through to se the contact Facebookblad. details. That's it. Dankie julle. Dankie Sureta. so dis Whoa, vir die wait. Just before. Nee, daar's klomp mense wat vir jou liefde stuur in groete. Ja, kom ons kyk. Soos byvoorbeeld ons het vir Zelly Kotse, sy sê Hallo, môre, dan Oline, né? Sy sê nee. woep woep, blom gebruik daai persie vir die knie en dan wat se boude praat sy? Ons Wys- sê ek is mos redelik bekend dat ek Ai Oline, ons praat nie uit daai boksie uit nie, né? Daai kamp uit. Keep it to yourself. Maar dit is goed. Dit maak nie saak nie. Julle kuier lekker saam op Dinsdag. Dis Baie dankie Ons julle. gaan vinnig wegbreek as ons terugkom, dan kyk ons na wat in die koerante aangaan. En dan is ook nog 'n bydrae van Daan Roo en die stel wat vir ons gestuur het, maar so klein bietjie later iets meer daaroor. So ons is nou weer terug hier.
vat dit vir ons op Vrydag. Goed, And we are back. Yes. vir die Dinsdag die 30ste Mei. Daar gaan die vliegtuig. Vliegtuig is oor. Right. Nou ja, dit beteken altyd net goeie ding. Yes. So wonderlik as 'n vliegtuig hier oor is. Hulle deesdae vlieg hulle sommer so reg uit die bo oor. Dit altyd so wyd gedraai, maar nou kom hulle sommer reg uit oor die kant. Ek wil tog net gou voordat ons aangaan ietsie noem, Dirkas. Just in terms of that Namibia Wildlife Protection, that anti-poaching course, we showed you the video a little bit earlier on, but the next course is going to be on the 10th of July. So we've sent you the link. If you have anybody that you would like to maybe have this attend, this is a brilliant course, especially also for your teenage youngsters. And for those of you who just want to, broaden your horizons a little bit, the anti-poaching course from Namibia Wildlife Protection, everything is on that link. Ja, en doen 'n bietjie moeite gaan kyk na daai webwerf en of maak kontak met hulle. Ja, gepraat van anti-poaching, sommer met die intrapslag vanoggend voorblad nuus op die Afrikaanse koerante. Ja. Stroopers, groot woorde, stroopers teiken Zambesi. Oei. So daai het ons dit nou Och, die storie is nie 'n nuwe storie nie. Die fokus verskuif net in terme van waar die stropings plaasvind. Nou die artikel gaan weer eens oor die onwettige stroping van vis in die Zambesi rivier. Dit van Bach en Swakoppoort. Nou ons het altyd gepraat oor van Bach dam. Dirk van der Merwe is daar en hulle het onlangs, nou soos in 'n week gelede, het hy saam met die polisie het hulle 'n groot klopjag uitgevoer by Von Bach dam. Right. En dis nou later in die artikel dan sê hy net dit voel asof hulle nie heeltemal die stryd wen nie. Dit is asof hulle net die verseënde teen die prikkels skop. Want dit blyk asof die stroopers toegang kry deur nabuurgeleë plase. Okay. En nie die gewone roetes nie. Maar terug by die Zambesi klopjag waar daar 159 onwettige nette uitgehaal is in slegs 'n strook van 20 km. Nou die Zambesi is nie 20 km lank nie. Dis baie lank. Ek sou graag wil weet hoe lank is hy. Yes. Nou net in 20 km is daar 159 nette uitgehaal en dit is gedoen. 'n Sakeman van Kadibambolilo het gesê, kom ons kyk wat ons kan doen. Sy naam is Giacomo Buffelli, dink ek. Kan dit dalk verkeerd uitspreek, maar dis maar hoe ek dit foneties lees. En hy is van die Katima Security Group. Hy het hulle genader, hy is die sakeman. Hy het hulle genader gesê, ouens, kom ek saam met die Katima Security Group, kom ons kyk wat kan ons doen. Hoeveel van hierdie nette kan ons uithaal? Kiefnette het hulle uitgehaal, 82 kiefnette. So het die Namibiese polisie en die Ministerie van Omgewingsake, Bosbou en so meer het saamgestaan en dit is noodloos om te sê dat hierdie geveg lyk my word erger, dit word nie beter nie. Lang en die kort van die storie is dat daar doodeenvoudig net sekere visspesies nie meer oor is in die Zambesi rivier nie. Daar's ook 'n luislang gevang, Okay. dit het hulle vrygelaat en dan geweldig baie klein vissies, maar hulle is klaar dood. Wow. Want baie van die nette word gemaak uit muskietnette wat dan saamgevlaans word en dan maak hulle groot nette daarvan. So dis 'n hartseer verhaal, maar dis realiteit. En so word die visspesie doodeenvoudig uit die Zambesi rivier gesteel en daai spesies gaan verlore. Yeah, sad news there. We've got exactly the same story on the front page of the German daily. However, I'd like to maybe just use this opportunity to talk about something else that's on the front page here. And now we're going over into the tourism sector. Today, of course, Conservation Tuesdays also includes tourism and farming. And an interesting thing that came up is that at the Hospitality Association of Namibia's Congress the other day, one particular item that came to the fore was that there seems to be, let's say, a discrepancy in expectation
when it comes to what noem jy dit? Basic salaries. Ja. Okay. Ja. In other words, what shall I call it now? Ja, is jou basiese vergoeding ja, maar daar's 'n minimumloon. minimumloon. Dit is Okay. ja, in Afrikaans praat hulle van minimumloon. Right, so there's a minimum salary in terms of that. And there seems to be a bit of an issue between minimum salaries and also that what in the tourism sector, the respective employers are basically willing to pay. So, you know, I mean, we've seen it in the security industry for the last couple of years. So it's quite an interesting thing. This kind of thing is not easily solvable, Nee. you know? Onthou wat daar Because- gesê het ook vir ons, jy weet. I mean, are there laws that dictate minimum salaries? Daar is And then basically you've got then government getting involved in the private sector. And the question is, you know, should that be, should that not be? That is natuurlijk iets heel interessants because we are living in a democracy. And, you know, I think the private sector, you know, should be able to find a common ground with their own employees. ja, dis interessant hier en ons het toe ons nou die dag daaroor gepraat het, was daar twee kampe geweest. Die een Yes. was die toerismebedryf, as jy kyk na die hotelbesetting Yes. en die koerante spreek daarvan wat is die persentasie, hoe dit opgegaan, hoe goed doen die car rentalmark. Daar is nie motors beskikbaar nie. Ons moet nog motors koop Right. en aan die ander kant die mense wat vir hulle werk kry, die pittance. Yes. Dit was die een kamp geweest. Hoekom is dit so? Jy weet, en daar was baie redes aangevoer. Aan die ander kant was daar ook 'n rede aan 'n ander kant wat gesê het, nee, maar die jong mense het baie ambisie. Yes. So hulle wil by 'n hotel begin werk, hulle wil by 'n lodge begin werk, hulle wil in die toerismebedryf begin werk. Hulle wil die hoogste moontlike salaris verdien Sure. en dan werk hulle net 'n rukkie dan baie hulle gaan oor see. Right. Dan is hulle verlore vir die bedryf. So die bedryf soek konstant, permanent soek hulle na nuwe mense om in die bedryf te werk. So die kontinuïteit in die bedryf ly skade. Yes. Die hotelle en die gastehuise en die plase kom nie voor met personeel wat vir 'n lang tyd bly en waarde toevoeg tot die groei en die ontwikkeling nie. Die jonger mense wil vinnig geld maak, vinnig sy naam uitkry, dan wil hy oor see gaan waar hy dink hy nog beter kan doen. Yes. Maar hy vergeet dat oor see is daar ook klomp jong mense wat meeding om daai plek hier in die son, maak nie saak waar in die wêreld dit is. Correct. So hy gaan Correct. hom dalk vasloop. Right. Jy het vanoggend 'n interessante storie vertel. Ek het net gehoor jy het gepraat van kunstenaars wat hulle miljoene wil gaan soek oor see. Yes. En hoe min het dit gemaak en hoeveel het teruggekom? Yeah, but you've got to remember something. When it comes to the tourism side, you know, those individuals that have physically studied either in the hospitality Yeah. trade or in the Yeah. tourism trade, I can only imagine that as young people, they would want to, first of all, go abroad so that they can see a little bit of the world. Then they would like to earn in a currency which is way stronger than the Namibian dollar. And then try and save some money and hopefully come back with a startup amount to either start their own restaurants, pubs, lodges for that matter. And so it kind of makes sense that Namibia will be losing for the foreseeable future in the tourism sector, that they're going to be losing some qualified skills. Ons het 'n interessante gesprek gehad en Rousseau hier het saam gepraat die oggend. En hy het gesê ja, dit is so dat hy op 'n boot verdien hy geld in 'n internasionale currency. Right? Hy sê maar jy moet ook onthou dat daai currency, as jy nou kyk na die rand, die Namibiese rand teenoor daai currency en hy kom terug hier nadat hy alles betaal het, is hy ook nie soveel beter daaraan toe as wat hy sou wees voor die tyd nie. Okay. En die dag as hy weer terug is in Namibië, gaan ons bietjie dat hy kom gesels oor currency, want hy werk ook eintlik maar as chef. Ons kan ook maar sê die toerisme mark, as jy sou wou, 'n professionele wêreld waarin hy begeef. Maar wat gebeur werklik met jou geld en die geldwaarde? Is jy soveel beter daaraan toe as jy in die buiteland werk en jy kom terug? Ek dink in 'n sekere mate ja, maar ek dink daar's ook baie penalties. Yes. Want ek weet sekere lande laat nie toe dat jy al die geld wat jy verdien terugbring nie. Jy moet dit daar belê. Right. Dan moet daar 'n bankrekening bly. Ja. Maar in elk geval,
Goed, wat het jy nog vir ons Okay, daar? then my main story is going to come a little bit later after the commercial break. In the meantime, let's go to farming a little bit. And here we have it in the Agri Monitor of the DMH Inset this morning. Very good news, Dirk. So the newspaper is reporting that agri production value grows by 18%. Okay, and that is, of course, taking all the segments into consideration. So let me just read this. While white maize recorded the biggest harvest ever, so dit is nou wit mielies, Mielies, at 97,534 tons. It is the greatest harvest ever in the history of Namibia. Nou, as ek dit lees, het ons genoeg reën gekry vir dit. Jy vra die verkeerde ou. Ek weet dat in die mieliedriehoek Right, van Namibië okay. was daar goeie reëns gewees. En hulle het gesê destyds dat die reëns was vroeg genoeg gewees sodat daar 'n goeie verwagting is. Maar dink jy Maar nie, buite dit, is hulle nie maar onder besproeiing, Dirk? dit is baie moontlik so. Right. En ek dink jy is heeltemal reg. Right. Maar andersins, buite daardie gebiede was daar min of kom ons sê wat die verwagting aan betref, Okay. was daar nie voldoende reëns gewees. Right. So this is an interesting thing. According to the Namibian Agricultural Union, that's the NAU, most of the growth was seen in the values of agronomy, wheat and white maize, okay, 54.2%, sheep, 37.4%, grapes, 34.5%, goats, bokke, onthou jy ons het nog lekker bokvleis geëet op 'n kool, 33.2%, cattle, 7.5%, and charcoal at 20.5%. Ja, dis baie goeie nuus, weet jy? Ek dink dis goeie nuus oor die algemeen. Daar is 'n artikel ook in die koerant wat sê Namibiërs eet by die huis. Braai. En die rede hoekom hulle braai, ons hou van braai. Right. Dis een ding van Namibië. En ons Jägermeister of ons Onderberg. Maar hulle sê dat die prys per kilogram van lamsvleis het bietjie gesak en daarom het baie meer huishoudings begin lamsvleis koop. Okay. En natuurlik beesvleis. Yes. Omdat die produsente kon lewer aan die mark se behoefte. Right. Maar dit is die bees en die lam op hierdie stadium wat nog in goeie kondisie is waarvoor die mark 'n behoefte het. Okay. Maar sodra dit droër word en die produksiekwaliteit van die bees of van die vee word swakker, gaan daar nie meer aankope wees nie, wat beteken dat Namibië sal dalk moet kyk om die tekorte aan te vul deur invoer. Wow. So nou is dit oukei. Yes. Maar as hierdie droogte aangaan en ons weet wat gebeur, die kwaliteit van die vleis raak swakker Yes. en die mark het dan nie meer 'n behoefte daarvoor nie. Dan gaan hierdie prentjie draai. Ja. Maar in elk geval, ons gaan nou nie die swart vlag nou swaai nie. Ons sê maar net wat ons deel met ons joernaliste in die ander tydskrifte en koerante. Nog 'n ander storie wat Well, I'd like to get to my main story. Het jy nog iets? Ja, ek weet net dat daar nog luiperds het gevrek. Ag nee. In Indië. En op hierdie stadium staan die totaal nou op 6 luiperds. En daar's 'n groot bekommernis daaroor. En dit is 'n absolute terugslag vir die program van die luiperds wat uitgevoer is in Indië toe. Hierso is 'n foto van 3 jagluiperd welpies wat verlede week in Indië gevrek het. Dis 'n baie hartseer foto. Ek wil dit nie eens vir julle wys nie, maar op hierdie stadium is daar 'n hele span wat aangestel is om te gaan kyk wat gaan aan. Dis kommerwekkend, regtig waar kommerwekkend. So gaan lees die storie, gaan volg dit as jy wil. En dan het ek nog een klein storieetjie. Dit is 'n Namibiese chef. Haar naam is Elizabeth Isai. Sy gaan een van die dae deelneem. Sy's van NAST. Sy studeer by NAST en sy gaan een van die dae deelneem op die internasionale verhoog, wêreldverhoog in Sharjah of Sharjah. Ek moet liewers vir chef Teddy vra hoe spreek dit uit. En dit is by die Verenigde Arabiese Emirate waar sy gaan deelneem in die jeugkategorie as 'n jong chef. So ons is opgewonde vir haar. Ons gaan kyk sy het 'n mentor hier, Ralph Hergot. En
En miskien kan ons hom in die hande kry deur ons chefs assosiasie en kyk of hy met ons kom wil gesels oor hierdie jong chefs en die vermoë wat hulle het. En natuurlik die kans wat hulle het om op die internasionale mark te kan presteer. So Right. Elizabeth, Isai, sterkte vir jou en ons hoop dit sal sommer goed gaan. Yep. So there we have it. So we're going to just quickly have a commercial break. Yeah. And then I think it's time for our main story this morning. Weet jy wat kan ons dalk gou gedoen is? Kom ons kyk na die bydrae van Daan hulle, dan sy afgehandel, Okay. die videoetjie. Yeah, sure. In terme van toerisme en reis in Namibië, onderskat baie mense hulle met distansies. Wat gebeur is eintlik baie eenvoudig. Hulle kyk na op 'n padkaart, dan sê hulle byvoorbeeld goed Loederitz na Keetmans toe. Right. Maar ons wil so 'n bietjie van 'n draai ry. Ons wil gaan kyk daar by Canyon Roadhouse en by daai plekke en nou gaan hulle op grondpaaie. Nou moet hulle grondpaaie begin ry van die een na die ander of hulle wil deur die Kommas-Hoogland ry. En. Maar hulle kyk, hulle staar hulle blind teen 'n distansie op 'n padkaart. Wat Wetustay wat daan Roto gedoen het. Hy sê wag so 'n bietjie. Dis nou al jare. Dis nie nuut nie, maar jy moet agneem en jy moet gaan kyk op hulle webwerf. Hy sê wat jy eerder moet doen in Namibië. Want daar's 'n goue reël. In Namibië, as die son gesak het, Yes. ry jy nie op ons paaie nie. Op die grondpaaie dan. Op grondpaaie veral, Ja. selfs hoofpaaie, omdat daar geweldig baie wild is. Kudus en so meer. En baie mense verloor hulle lewens as gevolg van daardie ongelukke. So probeer by jou bestemming uitkom as die son sak. Nou maar goed meneer, dis nou maklik. Dis net 100 km. Nee meneer, dis nie net 100 km nie. As jy die grondpad ry van hier af, soos ons vlieg toe byvoorbeeld, en jy begin stop by al die pragtige plekke en jy begin foto's neem. Ry jy daai 100 km nie in 2 ure nie, jy ry hom in 4 ure of in 6 ure nadat jy by al die plekkies gestop het. So wat hy gedoen het is hy het padkaarte verander en gesê dit is soveel kilometer, maar hy het daarby gesit. Dit is die gemiddelde tyd wat dit jou neem om by die plek uit te kom. En dit is wat jy in gedagte That moet is neem in terme van jou beplanning. Correct. Because 150 kilometers on perhaps a road that is very rocky or goes through a mountainous area or even a sandy area takes way longer than traveling on a tar or on a asphalt road. So good Ja. move there, where to stay. Ja, so ons kyk gou na die bydraaitjie, dan kom ons terug, dan gesels ons saam met Hannes oor 'n interessante topik. Ons is nou weer terug. Hallo Dirkas en Kaufee, lekker om met julle weer 'n slag te gesels. Dis altyd lekker om julle vrae te hoor en hierdie keer die vraag oor where to stay en hoe daar reisbeplanning kan gedoen word deur ons wonderlike land. Ons het die webwerf so opgestel al baie jare gelede. Het ons dit ingedeel in toeristezones soos wat julle daar kan sien, al die wit kolletjies. En indien 'n mens dan op een van die kolletjies sou klik, dan gee hy vir jou die opsies waarna jy kan kyk en wat jy sou benodig en dan ook aan die linkerkant die aantal dae wat jy kan kies om jou toerprogram te doen. Dan gee hy vir jou die toerprogram en dan laai hy op daai spesifieke sone laai hy vir jou die aantal lodges of kampeerplekke of restaurante af waarin jy sou belangstel en dan as jy op een klik soos byvoorbeeld Nankosei, dan sal hy na Nankosei Lodge se webwerf binne in ons website gaan. Ons noem dit 'n microsite en daar op Nankosei sal jy omtrent 18-19 foto's sien en dan skuif hy af na die realiteit van die bespreking toe. Jy kyk of jy belangstel en dan kan jy nou op enigiemand van daardie verskillende koppelings klik. Jy weet hulle eie website, al daai tipe goed. En jy kan ook kyk vir beskikbaarheid op Knightsbridge onder check availability en dan gaan jy oor na die itinerary toe. Nou op die itinerary wat jy uitgesit het vir elke dag, kan jy dan 'n nuwe lodge intrek en dan so ook verskillende lodges reg oor Namibië. En dan gaan hy vir jou die totale afstand gee en ook die aantal ure. Die ure is baie belangrik want dit is die ure wat ons hom laat opstel het, omdat ons voorsiening maak vir bergpasse en vir stoppe en vir foto's en allerlei sulke tipe goed. So ons het regtig dit vir die toerist baie gemaklik gemaak
dat hy nou nie laat in die aande op plekke aankom wat baie gevaarlik is nie. Dan het ons die webwerf nog verder vergemaklik om byvoorbeeld sommer net dat mense kan sien hoeveel akkommodasieplekke daar is, hoeveel kampeerplekke, restaurante, aktiwiteite, attraksies, al daai tipe goed. Ons sit elke dag nog by as daar nuwighede sou bykom. En dan ook aan die ander kant, heel onder aan die webwerf is daar 'n soekfunksionaliteit wat sommer direk daardie dienste vir jou 'n kortlys gee en ook sommer met die klik van 'n knoppie, ek raak deur mekaar met die Engels en Afrikaans, dan kan jy al die nasionale parke byvoorbeeld daar aanskakel. Dan gee hy vir jou 'n kaart van Namibië en die aantal parke, ook sommiges van Botswana, en dan ook gee hy vir die parke self, en dan wys hy ook watter kampeerplekke of kampplekke het dan nou akkommodasie en dis meer. So gaan die toerist en ook ons binnelanders is baie welkom om ons webwerf te gebruik. Dit is gratis en julle kan Goed, en daar sou sê baie dankie vir Daan. Dis 'n lekker bydra daai. Hier is nog van ons adverteerders Abigail. Abigail, baie dankie vir jou bereidwilligheid om ook deel te neem aan InfoStream as deel van ons familie. Yes. Dienste wat jy aanbied. 081-624-9191 as jy met Abigail wil gesels. En dan natuurlik ook F1 Auto Traders. Koop en verkoop, inligting rondom motorkarre. Ek dink ons gaan môre met Andre gesels. We will be talking yeah. to Andre tomorrow. Tomorrow, of course, here on InfoStream Motoring Wednesday, a jam-packed show tomorrow. And it's all about the importing of motor vehicles into Namibia, which is trickier than you might think. Ja, jy kan jouself daar in 'n nes, 'n spinnekop nes begewe as jy self wil jou kar verkoop in Suid-Afrika, sê hy's Namibies geregistreer of vice versa. En die kar oor die grens kry, dit is, of grense, liewers, dit is 'n nagmerrie. So ons gaan môre met Andre daaroor gesels, en sy onlangse ervaring 'n week gelede, van wat hy beleef en geleer het, en dit wat hy ondervind het met julle wil te kom deel. So dis môre se Wednesday. Goed, Kaufee, kom ons, wie sê nog hallo voor ons begin? No, at this particular point in time, I think everybody is just listening to us and taking in all the respective information. Waldo Kreenboel sê, sy rug is amper reg, dan sal hy by ons kom kuier uit Suid-Afrika uit. Ek het nie eens geweet Waldo het 'n rugprobleempie, maar hy kan dit mos vir ons vertel 'n bietjie later. Baie lekker, ja. En ek moet hom sê, dit lyk my ons streaming situasie het homself uitsorteer van vanoggend af. Dit lyk beter, maar dis nou maar winter. Winter is winter. It comes and goes. Vertel vir ons, wat het jy vir ons nog? Okay, so last week there was an interesting article, in fact on Friday, on the German newspaper, the Allgemeine Zeitung, and it's all about a bird which is found here in Namibia. It's called the Damara-tern. Have you ever heard of that bird, Dirk? Ja. All right, so the Damara-tern, and let me just put in the link for you where you can basically find all the respective data, is basically a bird species. It's a small tern. It belongs to, and I hope I pronounce this right, to the family of the Laridae, which breeds in the southern summer in southern Africa, and then ultimately it migrates to the tropical African coasts during the winter. So when the winter comes, the Damara-tern basically picks itself up and flies then into the coastal areas of northern Africa. Yeah. Okay, the northwestern part of it and all that kind of stuff. Now, an interesting thing that the newspaper is reporting is that apparently these birds are now also breeding here in winter. Ja. So what they are saying, they're finding Damara-terns at, and you've got to remember, about 94% of these birds are breeding in Namibia.
Some of them are breeding in South Africa on the Yeah, west yeah, coast, yeah. and then on the southern part of Angola. But 94% of these birds actually breed here in Namibia. And now these explorers and these scientists have actually found that they are breeding here now in winter as well. Wat is die rede daarvoor? So here it comes. I don't. Well, there's obviously some speculation and all that kind of stuff, but the question is, can this be due to global warming? That they don't need to travel up to the northern coasts of the continent anymore. Dis Is it interessant. because of climate change, or does it just happen to be part of the weather for the time being, and then if it does happen to get too cold for them, then they'll pick themselves up? Ek het gewonder of dit nie dalk iets te doen het met die matige temperatuur van die woestyn en die duineveld. Okay. Omdat hulle eiertjies lê soort van daar waar die effense rotsagtigheid is. Ja. Nou nie rotse nie, riwe. Of dit nou is van skulpe wat die riwe veroorsaak het, maar waar die woestyn en die duineveld bymekaar kom, is hulle lief om daar eiertjies te lê dat daar amper 'n matige temperatuur is waarin hulle kan eiers lê. You are 100% correct. So what they typically do, these birds, they're very small eggs. They camouflage perfectly into these rocky plains between dunes. So let's say you have a dune over here, then the chances are that there might be kind of a rocky, sandy, more rough area which planes itself out before the next dune row of dunes then basically start. And when they lay these very small eggs, they camouflage themselves actually very well into those little areas. And now what happens is, obviously, predators such as jackal, brown hyenas, and kind of they feed on these eggs, but the main culprit feeding on these eggs are actually wat noem jy seemeeu in Engels? Ja, seagulls. Seagulls. There we go. Rarig. Seagulls are a big predator when it comes to the eggs and eating of the eggs of the Damaratoon. And that is also a big reason why, if you are traveling along the coasts and you are, let's say, between the dune belts, that you shouldn't be driving with your car on those rocky, harder, sandy kind of area. Rather stay to the side where the dunes begin. Don't just cross over these little plains, if you like, because the chances are you're going to be disturbing these birds' breeding areas. Dis amazing nie en hulle die voeltjies is in elk geval so klein. Oh yes. So die eiertjies moet nog kleiner wees. En nou dink ek onwillekeurig toe jy nou praat van ry. Dink ek aan hoe lief ons is. Ek het dit self al gedoen om quadbike roetes te gaan ry in die duine. Yes, because it's a lot of fun, Dis isn't it? 'n groot avontuur. Exactly. Ons dink nie aan die skade wat ons dalk kan aanrig in terme van hierdie voeltjies se voortbestaan. These scientists and these explorers, in terms of the Damaratoon, they actually catch them and then they ring them, and then they also, via satellite check their respective flying areas and all that kind of stuff. Hy is 23 centimeter lang. So we're looking at about this much. Sê gou vir Kaufee, ek het iewers gelees, want ek kan dit nie nou kry nie. Die kleur van die cap. Right. Die koppie verander van kleur in broeityd. Is dit word hy swart. En dis die teelpare. Maar ek het gedink jy dalk daai inligting Unfortunately, I don't have that, but I'm sure it'll be online. Ja. And one can check it out. So at this particular point in time, I just don't know. Dis regtig baie interessant. Soveel wat ons nog nie weet van die voëls nie. Al wat ek wel weet van hulle is dat hulle kom so ver voor as Struisbaai Hermanus. Yes. Daar om Kaap Legallis en dan soos jy gesê die Weskus op na ons toe. And if you get too close to their breeding nests, I mean, you might be walking in that area, all good, but they'll physically distract you. Ja, hulle doen. Yeah, Hulle doen. they distract you. Even the jackal, they distract the jackals to get away from possibly that nest. Baie soos kiewiete. Ja. As jy kiewietnessies maak. Ja. Dis net vir my baie interessant.
Ek weet ook, en soos ek sê, dis maar net inligting wat ek kan onthou, nie alles raakvat op hierdie stadium nie. Ek dink jy kry 6 verskillende van hierdie tern-spesies. Okay. Lyk maar baie dieselfde. Yes. En party nou maar net bietjie ander kleure en so meer. Maar pragtige voëls, as julle belangstel, julle het meer kennis, kom vertel vir ons en kom gesels saam. Dit help om ons Dinsdae meer interessant te maak. Ons het nog nie regtig geraak aan voëls van Namibië nie. Yes. En daar is 'n society, Birding Society of Namibia. Ja. Ek weet hulle bestaan. En daar is mense wat ook toere doen. So eenvoudig soos Avesdam. Avesdam, from what I understand, they've got their own birding club. Ja, hulle het. How Ons cool moet is that? ons moet hulle soek in hulle naam. Yes, yes. Kaufee, dis baie interessant. Dis baie great en ek dink ons moet 'n bietjie meer doen wat ons wat die voëls aanbetref. Reg, weet jy nog daar vanoggend? Well, at this particular point in time, nobody is really saying anything. Ek dink almal sit of by die werk en luister na ons net so op die kant. So at this stage, no new comments coming through. Goed julle, en onthou tog net as julle wil gaan maak gebruik van Where to Stay. Daar net gister toe vra hy vir my, toe sê as daar iets is wat julle spesifiek in belangstel of meer wil weet oor die gebruik en die aanwending van hierdie toerbeplanning meganismes wat hulle geskep het, infrastruktuur. Laat weet tog vir ons, stuur julle vrae en dan gesels ons saam. Yes. Môre het ons 'n interessante dag in ons motoring Wednesday. So moet dit nie mis nie as jy belangstel in voertuig of wil weet van oor grenshantering van voertuigeienaarskap en so meer, moet dit nie mis môre. En dan het ons 'n hele klomp nuwe adverteerders wat ons ook van môre af gaan bekendstel. Yeah, so So a whole baie, bunch of baie new dankie. advertisers tomorrow. And we'd just like to say thank you Ja. also to our sales team and also our clients out there Baie for supporting us. Ek kan nie glo nie, ek het vanoggend vir Kaufee gesê toe ek hulle laai, sê ek vir hom hierdie lysie van ons raak nou bonkig. Ons moet leers kry, maar baie dankie. Ons is opgewonde om te sien hoeveel van julle deelneem en deel maak van hierdie hele projek InfoStream Namibia net vir julle. That's it. Kaufee, ek is Well, klaar. maybe we can just have Weer. a quick look at the weather, and I've also given you the link there. If you look at the satellite picture there, it seems that the initial cold that we have now, it's still going to stay a little bit cold for tonight and tomorrow, but then that cold front is dissipating. It's disappearing. It's going more into the areas of daar waar Piet sit in Bloemfontein. Hy is nou besig om daar oor die Vrystaat te gaan. But let me tell you, the next one is on its way. But if we're lucky, we're going to have a mild weekend lying ahead. And Dit daai koue front daar. ja, hulle kom ons altyd soos Ja, ja. sulke Vla, ja. So the next one is on its way, so let's hope it doesn't hit us before the weekend comes. Ai. So wat is minimum temperature het julle daar? Well, minimum temperature vir môre kan ek nie deurgee nie, want the Met Office has not updated their site yet. Man, maak But dit ons maar. it was -4 degrees in Elisenheim and -4 degrees at Omea, here at close by to Windhoek. We're now talking Windhoek North, Windhoek South. Here in the city, this morning we woke up to about 2 to 3 degrees. Lekker koud. Maar wat die mooiste is vir my en ek kyk nou hier oor Kaufee se skouers na die ek kyk altyd na die fyn blaartjies. Want as hulle so snaakse ritsel het, moet jy weet dis koue. Nou dit gesê, dis dood stil op hierdie stadium. En mens kan die koelerige weer voel, maar die pragtigste oggende hier van 10:00, 11:00 af. Yes. In Windhoek. Dit is altyd vir my so mooi van die winter. So dis dit. That's it. So it's time for us to say goodbye. See you tomorrow, Motoring Wednesday Tot on môre. InfoStream. Cheers. Okay, bye. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.